Jou daaglikse CLF inspirasie. Die Here bevry. Hy het met sy hand vir hulle gewys om stil te bly en vir hulle vertel hoe die Here hom uit die tronk uit gelei het. Handelinge 12 vers 17. Gister het ons gelees hoe Petrus ook in die tronk gegooi is. Hy is met kettinge geboei en voor die deur was wagte wat die tronk bewaak het. Terwyl hulle geslaap het, het daar 'n engel van die Here aan Petrus verskyn. Die engel het hom wakker gemaak en gesê dat hy saam met hom moes kom. Die deure het vanself oopgegaan en die wagte het dit nie eers agtergekom nie. Toe hulle buite was, het die engel hom verlaat en Petrus het na die huis gegaan waar die ander gelowiges besig was om vir hom te bid. Die Here kan enige iets doen. Ons lees dit op baie plekke in die Bybel. Vandag nog verlos die Here ons van die sonde. Baie keer word ons vasgevang deur die verkeerde dinge. Vra net die Here om te help en hy sal jou bevry. God kan dit doen en jy sal verseker 'n vry mens wees. Kom ons bid saam. Soos U vir Petrus bevry het, Here, verlos ook vir my van die sonde. Amen.